Die spreekwoord sê, waar daar 'n wil is 'n weg. En dan moet so 'n wil uitdagings kan aanvaar, sleutelbesluite neem, roete en pad maak, deurdruk as teenstand oplaai, planne maak wat werk, kreatief dink. Die spreekwoord is waar van generaal-majoor Gert Opperman. Dit is die getuigskrif van sy loopbaan. Elke kenmerk van die spreekwoord is deel van sy lewensreis. Hy het in 2000 hoofuitvoerende beampte geword van die Voortrekker monument en die pos bekleed tot in 2011. In 2002 het hy die hoofuitvoerende beampte van die Erfenisstigting geword en in 2011 bestuurende direkteur van die Erfenisstigting. In 2014 het hy die amp neergelê. Hy het sy loopbaan in die Suid-Afrikaanse weermag in 1963 as gewone lid begin en daar uitgetree as generaal-majoor. Generaal Georg Meyring en generaal Constant Viljoen, albei gewese hoofde van die Suid-Afrikaanse weermag, het ook sy afskeidsfunksie bygewoon. Hy het tydens sy loopbaan verskillende toekennings en medaljes ontvang. Hier op die Voortrekker monumentterrein is talle geboue en instellings ook bewys van sy prestasielewering. Toe hy die pos as hoofuitvoerende beampte van die Voortrekker monument aanvaar het, was die groot uitdaging om die monument finansiëel volhoubaar onafhanklik te kry en om dit los te maak van allerhande politieke stigmas en negatiewe sieninge wat aan die monument toegedig is. Hy het geslaag. Vandag is dit 'n wêreldklas internasionale kultuurtoerisme besoekpunt en voel alle besoekers hier welkom. Onder sy leiding is hierdie Suid-Afrikaanse weermag gedenkmuur in 2009 opgerig. Hier word alle Suid-Afrikaanse soldate wat tussen 1961 en 1994 in diens van 'n land gesterf het, gedenk. Hy het tesame met die direksie die Erfenisstigting 'n nie winsgewende organisasie tot stand gebring. Die stigting fokus veral op die bewaring van die Afrikaner se bedreigde kultuurerfenis. Sy dryfveer was om die betekenisvolle van die verlede as aktiewe rolspelers vir die toekoms te bewaar. Hy het die bestuur van die Bloedrivier erfenisterrein in KwaZulu-Natal oorgeneem en ook ander groot trekterreine soos die Retiefklip by Kerkenberg en die Bloukraans monument. Ook Anglo-Boereoorlogterreine soos die Dani-Theron monument en konsentrasiekamp begrafplase. Sy loopbaan is gekenmerk deur volgehoue toewyding en prestasie. Daarom is die aand saam met familie, vriende en makkers wat sy lewensreis meegemaak het, self 'n waardevolle afskeidsgeskenk. Die nuwe vleuel en uitstalling by die Erfenissentrum is ook die aand geopen. Die fasiliteite gaan die geleentheid bied om groter museum- en argiefversamelings te bewaar en 'n beter navorsingsdiens te lewer. Dit is nog 'n aanduiding van Gert Opperman se visie. Om weier as net die fisiese behoeftes van die Voortrekker monumentterrein te kyk. Die sonwyser is opgerig ter ere van hom. By die wyser kan jy altyd rigting en tyd bepaal, ook waar van die generaal. Die hoogtepunt van die aand, die formele afskeid van 'n man wat agting verdien, omdat hy onder alle omstandighede ondernemingsgees en deursettingsvermoë aan die dag gelê het. Oudregter Louis Harms het die huldigingswoord gelewer. Hy het gesorg dat die Afrikaner erfenis nie net om die verlede gaan nie, maar ook vir die hede en die toekoms relevant is. Die Voortrekker monument dien as 'n simbool van die toekoms, 'n maatstaf waarteen ons kan meet. Die erfenisstigting is ook 'n toekomsbeeld. Sonder die toekoms het hulle geen betekenis nie. Die trek is nie verby nie, die stryd om selfbehoud teen voort, die strewe na erkenning en respek, ook selfrespek bly
bly lewendig. Baie het Gert met beperkte middele tot sy beskikking reg gekry. Hy was in staat om politiek en kultuur te geskei te hou. Hy het nie laat vasvang wat die Engelse so graag na verwys as die Afrikaanse lager mentality nie. Steeds met erkenning van sy en sy mense se identiteit. 'n Afskeid soos die is altyd vol hartseer. Die vlag hang half in ons. Maar ons troos ons dat Gert net om die draai bly en dat hy sy hart hier agterlaat waar dit warm klop en skop. Dankie Gert, en meer vir meer, generaal Onsalieri. Dr. Wouter van Wyk, voorsitter van die Voortrekker Monument en Erfenisstigting direksies, het perspektief gegee op die sukses van sy werk. Generaal Opperman het die visie gehad om van hierdie historiese monument weer 'n aantreklike besoekersbestemming te maak. Om hiervan 'n lewende simbool van 'n dinamiese gemeenskap te maak. En hy het sy droom met ons almal gedeel. Of ons vriende van die Voortrekker Monument was of geword het, of ons betrokke was by kultuurorganisasies, of ons sakeleiers was, of ons politici was, regeringsverteenwoordigers, maar hy het sy droom met mense in al hierdie kringe gedeel en ons betrokke gekry by die bewaring van hierdie unieke erfenis. Met vriend, vernoot en vyand het hy gepraat. In die openbaar en agter die skerms. Hy het ook 'n oorkonde namens die direksies aan hom oorhandig. Hiermee verleen die direksie en bestuur van hierdie instansies die hoogste erkenning aan generaal Opperman vir sy uitnemende diens en sy bydrae tot die bewaring van die Afrikaners se kultuurhistoriese erfenis in die algemeen. Ons bid om die Here se seën op die pad vorentoe. Sonja Lombard is sy opvolger sedert 2011 as besturende direkteur van die Voortrekker Monument en Natuurreservaat. Sy neem nou ook in sy plek waar as besturende direkteur van die Erfenisstigting. Ek wens jou alle sterkte toe, ons het groot waardering en ek kan net probeer om in die spore te probeer staan en hopelik nog steeds van tyd tot tyd 'n oproepie te maak of 'n oproep uit te stuur om te sê kom help 'n bietjie. Ek groot waardering het vir die rol wat die kultuurorganisasies oor die jare heen gespeel het en ook individue om die monument te bring waar hy is, 'n sentrum van uitnemendheid wat verder geneem kan word. Ek wil al die direkteure bedank, die voormalige voorsitters, die huidige voorsitter en almal op die personeel van hierdie twee inrigtings. Die verlede is vir ons ongelooflik belangrik. Ons moet dit koester, ons moet bewaar, want anders dit hierdie jou is, niks wat hulle eendag nou kan terugkyk nie. Maar jy weet, om net na die verlede te kyk, om die verlede opnuut jou bestemming te maak, dan boer jy net agteruit. Ons moet kyk uit die verlede uit, wat ons kan neem, en hoe ons dit in die hede kan interpreteer, en hoe ons dit in die verlede kan benut. Maar as ons dit nie benut om vir onsself 'n beter toekoms te bou, dat ons eintlik maar 'n klomp van ons tyd en ons energie vermors. En daarom wil ek graag vir jou sê, Sonja, vir die staf, gaan voort met die goeie werk wat julle doen. Dit is eintlik 'n uitdaging wat sonder einde is. Julle gaan dit nie in julle tyd afhandel nie. Maar sorg net dat daar ander goeie mense is wat dit ook eendag by julle kan oorneem. Soos dit nou my voorreg is om dit jou te oorhandig. Baie dankie. Sonja Lombard en Cecilia Kreur het 'n lang pad saam met hom gestap. Hoe beskryf hulle hom?
Gert is inherent 'n soldaat. Dit is wie hy is, dis sy identiteit. En 'n soldaat het 'n strategiese denkwyse. Wanneer hy instap in 'n oorlog of in 'n konflik in, het sy beplanning reg en hy gaan in konflik in om te wen. Is dit lekker geweest om saam met iemand te werk wat jou vrye teels gee, wat jou kans gee om te droom, onmiddellik besluite te neem, en sodat jy kan voel jy bereik sukses. En ek dink dit was ook een van sy geliefkoeste gesegdes, van sukses tot sukses, van hegte basis tot hegte basis. Daar's sulke dinge wat ek onthou. Hy's 'n ongelooflike mens met 'n ongelooflike werksetiek, 'n leier wat voor die voortou neem. Dit was baie lekker om saam met iemand te werk wat vinnig kan absorbeer, vinnige situasie opsom en dan vinnige besluit neem. En dit was vir my persoonlik geweldig lekker. Vir 15 jaar het Gert Opperman met vaste wil ons erfenisgoedere op talle terreine gered, bewaar en toekomskrag gegee. Wat het dit vir hom beteken? Toe ek destyds laat blyk het ek kom die werk het mense vir gesê jy trou nie met 'n lijk nie. Dis 'n Spaanse gesegde. Que no se casa con un cadáver. En dit is die monument gesien is, dit is 'n lijk, dit is reg om afgeskuif te word. En ons sê dit kan nie so wees nie. Dan moet 'n nuwe blaai omgeblaai word. En dis ons doen dit nie met verskriklike ingewikkelde goed nie. Basiese dinge wat ons goed en reg begin doen het in die geloof, met harde werk, met passie. En ek is baie dankbaar om sê dat as 'n span het ons daaraan geslaag om die monument om te keer, dat dit 'n sentrum van uitnemendheid geword het, ons het die erfenisstigting, die navorsingstrust geskep, en ek dink op hierdie manier het ons 'n beskeie maar tog baie saakmakende bydrae gelewer in belang van die erfenisbewaring van die Afrikaner in Suid-Afrika. In die proses het ons teruggekyk, maar dit was nie ons bestemming nie. Ons het wat ons gesien het gebruik om die huidige beter te verstaan, en ons beter voor te berei vir die toekoms. En ek dink dit is die belangrike aspek. Ons moet ons geskiedenis met ons saamvat, sodat ons iets het ons kan aangee vir ons kinders. Ons moet nie vashak in die verlede nie, want dat is niks ons vir hulle aangee nie. Ons moet hulle hoop gee, ons moet vir die lus gee om aan te gaan en uit te reik na wat voor lê. Om nie afgeskrik te word deur die omvang van die probleem van die oomblik. Die spore van Gert Opperman lê die hele Voortrekker monumentterrein oor. Diep spore. Spore van 'n groot man wat ver gesigte, ook die onmoontlike, waar gemaak het in sy lewe. Spore wat ook rigting wys hoe om al ons erfenisse steeds veilig te bewaar.